pa, asseblief luister net en neem in wat ons te sê het. Die swart marlyne se finansies lyk treurig en is grootendeels omdat pa in die klap se finansies ingeklim het. Julle twee werk jouself verniet op. Julle moet groter ding soos julle pa. Pa se voorbeeld is ontstellend. Want 'n paar van die fakture wat ek onlangs moes betaal het en dit wat van pa se kredietkaart afgaan is verby belaglik. Jy moet kalmeer. Ek het alles onder beheer. Ek praat alreeds met beleggers. Geen mens kan dit doen sonder geld in die klap se rekening. Pa speel met vuur, ek kan die klap verloor en wat dan?